Regters hoofstuk 13 Die Israeliete weer voor die Here kwaad gedoen. Hulle vir 40 jaar lank aan die Filistyne onderwerf. Daar was 'n man in Sora met die naam Manoah. Hy was uit die stam van Dan. Sy vrou kon nie kinders hê nie. Die engel van die Here het by haar gekom en vir haar gesê: "Jy kon nie tot dusver kinders kry nie, maar jy sal binnekort verwag en 'n seun hê. Dieespersigtig Moenie wyn of sterk drank drink nie. Moenie iets eet wat onrein is nie. Jy gaan binnekort geboorte gee aan 'n seun. Jou seun se hare mag nooit geskeer word nie. Hy sal van geboorte af in Nasareer van God wees. Hy sal die Israeliete uit die hand van die Filistyne bevry. Die vrou het vir haar man gaan vertel: Daar het 'n man van God na my toe gekom. Dit was vreeslik. Hy het gelyk op 'n engeel van God kan wees. Ek het nie vir hom gevra waar hy vandaan kom nie. Hy het ook nie vir my gesê wie hy is nie. Hy het vir my gesê: "Kyk, jy gaan verwag en 'n seun hê. Jy mag nie wyn of sterk drank drink nie. Moenie iets eet wat onrein is nie. Die seun sal van sy geboorte tot sy dood aan God gewy wees." Manoah het dit tot die Here gepraat. Jara, laat asseblief tot die man van God wat U na ons gestuur het, weer na ons toe kom. Laat hy vir ons meer kom sê oor wat ons moet doen met die kind wat gebore gaan word. God het Manoeh se gebed verhoor. God se engele weer na die vrou toe gekom. Sy was op daardie oomblik in die veld. Haar man, Manoeh, was toe nie by haar nie. Sy hardloop toe gou terug na haar man toe en sê vir hom: Die man wat nou die dag by my was, het nou weer gekom. Manoeh het saam met sy vrou terug gehardloop. Toe hy by die man kom vra vir hom, "Is jy die man wat met my vrou gepraat het?" Die man het geantwoord, "Dit was ek ja." Manoeh het vir hom gevra, "Wanneer jou belofte waar word, hoe moet die kind lewe en wat moet hy doen?" Die engele van die Here het vir Manoeh geantwoord, Sodat juffrou alles doen wat ek vir haar gesê het. Sy mag nie iets eet wat van druiwe afkom nie. Sy mag nie wyn of sterk drank drink nie. Sy mag niks eet wat onrein is nie. Sy moet alles doen wat ek vir haar gesê het. Toe sê Manoeah vir die engel van die Here: "Wag 'n bietjie. Ek wil vir jou 'n bokkie gaan gemaak om te eet." Ek sal nie weg sê die engel van die Here vir Manoeah. Maar hy sal niks eet nie. Ek kan vir 'n brandoffer gereed maak en dit vir die Here bring. Manoah het nie agtergekom dat dit die engel van die Here was nie. Manoah vra ter vir die engel: "Wie as jy? Wanneer het dit gebeur soos jy gesê het? Waar ons graag jou naam vereer." Hy het vir Manoah geantwoord: "Hoe kom waar jy weet wie ek is? Dit is te groot vir jou." Manua het op Boeke gary het vir hy. In dit saam met 'n graanoffer op 'n klip vir die Here geoffer. Terwyl Manua en sy vrou so staan en kyk, het iets wonderliks gebeur. Toe die vlamme uit die altaar opskiet, die lig in, het die engel van die Here in die vlamme opgestyg. Toe Manua en sy vrou dit sien, het hulle vooroor met hulle gesagte teen die grond neergeval. Manua en sy vrou kon die engel nie meer sien nie. Manoeah het toe besef dat dit eintlik die engeel van die Here was. Toe sê Manoeah vir sy vrou: "Ons gaan sekerlik nie bly leef nie. Ons het dan vir God gesien." Sy sê vir haar man: "As die Here ons wou doodmaak, sou hy nie ons brandoffer en graanoffer aanvaar het nie. Hy sou ook nie aan ons verskyn het en ons al hierdie besonderlike dinge vertel het nie." Die vrou het 'n seën in die wêreld gebring. Sy het hom Samson genoem. Die seun het groot geword en die Here het hom geseën. Die gees van die Here het in Maggan nadan, tussen Sora en Esdaol, aan hom begin werk. Regters hoofstuk 14. Samson het afgegaan na Timna toe. Hy het daar 'n Filistynse meisie gesien. Toe hy teruggaan, het hy sy ouers van haar vertel. Ek het in Timna of Palestina se meisie gesien gaan kry haar dat ek met haar kan trou sy ouers vra toe vir hom is daar nie iemand tussen die mense van jou stam of onder jou volksgenootde met wie jy kan trou nie moet jy nou onder die heidene se Palestina 'n vrou pa samsun se pa stop samsun het pas hy pa gesien kry haar vir my ek wil haar hê So, ouers het nie agtergekom dat dit einde van die Here afgekom het nie. Die Filistyne het op daardie stadium oor Israel geheers. God het na 'n geleentheid gesoek om iets aan die Filistyne te doen. Toe Samson en sy ouers op pad was na Timna-toel, het 'n jong leeu hom naby die wingerde van Timna aangeval. Die gees van die Here het in hom gekom. Hy het met sy kaal hande Die leeus se kake uitmekaar geskeur, soos 'n mens 'n bokkie verskeur. Samson het niks daarvan vir sy ouers gesê nie. Hy het intiem na gekom en met die vrou gaan praat. Hy het baie van haar gehou. Toe hy later weer vir die troue terugkom na Tim na toe, het hy afgedraai om na die leeus se karkas te gaan kyk. 'n Swerinbye was besig om daarin hening te maak. Hy het met sy hand van die heuning uitgehaal en langs die pad daaraan loop en eet. Hy het ook van se ouers daarvan geëet. Hulle het ook daarvan geëet, maar hulle het nie geweet dat hy die heuning uit die leeu se karkas gehaal het nie. Sy pa is na die vrou se huis toe om redding te tref. Soos dit de destyds die gewoonte was onder die jong mans, het Samson 'n oond haal gehou. Toe hulle hom sien, Hier het oor 30 Filistynse jong mans na die fees uitgenooi. Samson het vir hulle gesê: "Ek wou julle graag 'n raaisel vra. As julle binne die sewe dae van die fees vir my kan sê wat dit beteken, sal ek vir julle 30 hemde en 30 stële klere gee. As julle dit nie kan oplos nie, gee jy hulle vir my 30 hemde en 30 stële klere." Hulle stem toe in. Goed. Laat ons jou raaisel hoor. Samson sê tot Varella: Uit een wat eet, kom daar iets om te eet. Uit een wat sterk is, kom daar iets wat soet is. Teen die derde dag kon hulle nog nie sê wat dit beteken nie. Op die vierde dag sê hulle vir Samson se vrou: O reet jou man om die oplossing van die raaisel vir ons te gee. Anders sal ons jou doodmaak en jou pa se huis met vuur verbrand iedee ons uitgenooi om ons te verarm. Samson se vrou het by hom gaan neel. Jy het my nie regtig lief nie. Jy haat my. Jy het dan vir my mense araiser gegee en nie eers vir my gesê wat dit beteken nie. Samson het vrae gesien. Ek het dit nie eers vir my eie ouers vertel nie. Hoekom sou ek dit vir jou gee? Elke keer as hy by haar kom, het sy begin neel. So het dit die res van die tyd van die fees gegaan. Op die sewende dag het hy vir haar die oplossing gegee, want sy wou hom nie met rus laat nie. Sy het toe die oplossing vir haar mense gegee. Net voor sononder, op die sewende dag, het die mense van die stad versamel om Samson die antwoord kom gee. Wat is daar? Wat soeter is as jenang? En wat is daar wat soeter is as 'n leeu? Samson sê toe vir hulle: As julle nie met my kalf geploeg het nie, Sou julle nooit die antwoord op my raaisel kon kry nie. Die gees van die Here het in Samson gekom. Hy het afgegaan na Askelon en 30 van hulle mans doodgeslaan. Hy het hulle was sintings afgevang en daaruit 30 styk hulle klere gevat van die mans wat die raaisel uitgelê het. Hy was briesen. Hy is toe terug na sy pa se huis toe. Samson se strooi jonker het toe met die vrou getrou. Regters swaakstuk 15. Dit was die tyd terwyl die, die koring geoes is. Samson het 'n bokkie gevat om vir sy vrou te gee. Hy het vir homself gesê: "Ek wil by my vrou gaan slaap." Har pa wou hom nie laat ingaan nie. Ek het dan gedink jy het daar, het haar pa gesê: "Ek het jou strooi jonker met haar latrou, maar haar jonger sussie is mooier as sy. Jy kan haar in haar susters plek kry." Somson sê tot Ferela: Ek is hierdie keer onskaamdig vir wat ek nou met die Filistynë gaan aanvang. Hy het 300 jakkalse gaan vang en hulle sterte twee-twee aan mekaar vasgemaak. Dis in elke twee sterte het hy 'n fakkel vasgemaak. Hy het die fakkels toe aan die brand gesteek en die jakkalse in die grond van die Filistynë ingejaag. Hy het die gerwe in die middens alles laat afbrand. Hy het ook die wingerde en die olyfboorde vernietig. Wie dit gedoen het, het die Filistynë gevra. Dit was Samson, die skoon seun van die man uit Timna. Hy het Samson se vrou, vir sy strooi jonker gegee, het hulle gesê. Die Filistynë het toe gekom en haar en haar paal doodbrand. Samson het 'n wraakgesweer. Omdat hulle dit gedoen het, gaan ek nie ophou voordat ek my hobielag gebruik het nie. Hy het hulle met geweld aangeval en 'n gewelddadige slegting onder hulle aangerig. Hy het daarna in 'n skeer by die rots van Etam gaan woon. Die Filistynae wou vragniem en het in Juda kamp opgeslaan. Hulle het legie geplunder. Die mense van Juda wou toe weet: "Waarom kom maak julle oorlog met ons?" Die Filistynae het geantwoord: Ons wil Samson vang. Ons wil hom terugbetaal vir wat hy aan ons gedoen het. Uit Juda as toe 3000 man af na die skeur by Etam. Hulle vra of Samson: "Onder jou dan net dat die Filistyne oor ons heers nie. Waar jy ons nou aangedoen." Hy red hulle geantwoord: "Ek doen maar net met die Filistyne wat hulle aan my gedoen het." Die mense van Juda sê toe vir hom: Ons het jou kom vang om jou aan die Filistyne uit te lewer. Goed, het Samson vir hulle gesê: "Beloof my net dat julle my nie sal doodmaak nie." Hulle het hom beloof: "Ons sal jou nie doodmaak nie. Ons gaan jou net boei en aan die Filistyne uitlewer. Ons sal jou regtig nie doodmaak nie." Hulle het hom toe met twee nuwe toue vasgemaak en hom weg geneem van die skeer af. Toe hy in Lehi aankom, Het het hy het die filistynige yug en op hom afgestorm. Die gees van die Here het Samson sterk gemaak. Hy het die toue om sy arms gebreek asof dit garing draadjes was wat wegbrand. Die toue waarmee hy geboy was, het van sy hande afgeval. Hy het die vars kakebeen van 'n donkie van 'n groen af opgerap en daarmee het hy 1000 filistynë doodgeslaan. Hy sê toe: Met 'n donkie se kakebeen het ek hulle opgestapel, met die kakebeen van 'n donkie, duisend man doodgeslaan. Nadat hy dit gesê het, het hy die kakebeen weggesmy. Hulle die plek toe kakebeenshoogte genoem. Samson het te baie dors geword. Hy het na die jare geroep: "U het vir u die dienskneg hierdie groot oorwinning gegee, want ek nou van dors doodgaan en in die mag van heidene val." Toe het goud water uit 'n hol naby Leegie laik borrel. Samson het gedrink en sy krag het terug gekom. Hy het die fontein 'n Leegie roepersfontein genoem. Dit is vandag nog sy naam. In die 20 jaar wat hy Filistyne oor hulle geheers het, was Samson die leier van Israel.